Ons fokus vandag is op die Boran-beesras in Suid-Afrika en ek verwelkom graag twee gaste hier in die ateljee vandag. Eerstens, ek dink 'n bekende gesig, Christopher Havenga van die Boran-beestelersgenootskap en dan ook saam met hom Johannes Mulder. Hy is van Intelact, hy is 'n beeskonsultant en hulle het so 'n bietjie meting gedoen op die Boran-beesras. Ons sien uit om te hoor wat hy ook te sê het. Baie welkom. Baie dankie, Lisa. Okay. Lekker om hier te wees. Ons begin by jou. Dit het was een goeie jaar vir die Boran. Ja, waar skryf julle dit toe? Ek dink het ons, weet laas jaar was een goeie jaar, hierdie jaar, drijf loop ons maar uit, maar sy op en af. Maar ek dink het is maar die geloofwaardigheid in ons ras, die moederkoei wat haar self regtig bewys in ekstensieve toestande, en die aanvraag na vroulike diere is enorm, en dit lok natuurlik nuwe teelers en belangstellende so. Ons het 'n baie goeie groei in ons genootskap hierdie jaar gesien en ook in ons dieregetalle. En dis vir my die belangrikste. Jy kan bietjie minder teelers hê, maar jou diergetalle moet groei. En dit het gebeur as gevolg van die vraag na ons vroulike diere toe. So ons is baie geseën. Ek dink is 'n ras groei veral in getalle, dan kan 'n mens regtig sê ons ek dink is maar net van ons doen niks snaakse goed nie, ons teel kwaliteit diere en ons teelers is doelgerig om kwaliteit te teel en dit bring kwaliteit na die veilings toe en dis hoekom het moet ons goed gaan. Ons het baie rekords gebreek, ons gaan nie eens daarop ingaan nie, ons wil nie daarop beroem nie, want dit gaan glad nie oor dit nie, het gaan op kwaliteit en dit het hierdie jare deurgebring. En dis hoekom Johannes hier so is. Johannes, vertel ons van Intelact. Wie is julle en hoe? En ja, hoekom is julle hier? Ons kom oorspronklik uit, ons is 'n benchmarking studiegroep. Ons fokus op heelplaasontledings en kudde presterings en dan ook die finansiële komponent agter die ekonomiese kant. Die doel van ons is basies om ons boere so volhoubaar te hou as moontlik, hulle direkte kostes te beheer so best as moontlik en hulle te help waar hulle kan aanpas en vorentoe beweeg. So ja, dis min of meer wie ons is. Ons is 12 jaar al besig in die land. Is 'n konsep oorspronklik uit Nieu-Seeland uit wat in die land ingebring is so 12 jaar terug, meestal uit die suiwelbedryf uit en so 4 jaar terug oor na die vleisbeeste se kant toe. Nou hulle sê altyd om te weet is om te meet. So, yes. Dis wat julle doen. Dis presies wat ons doen. Ja, dis presies. Goed, so hoe sien julle die Boran-beesras? Hoe presteer hierdie ras? Hulle het nou so jaar en 'n half by ons aangesluit, hulle doen regtig baie, baie goed. Ek dink ons kan dit toeskryf aan, hulle is ras eg, jy weet, hulle boer met die ras soos wat hy veronderstel is om mee te boer in die areas waar hy is. Die boere wat met hom boer is 'n bietjie meer progressiewe boer, hy weet presies waarmee hy besig is. Hy fokus op die sterkpunte van die ras, so hulle doen regtig baie goed in ons studiegroep. Ek dink uit ons top 10 boere uit was daar 5 boere gewees, wat uit die top 10 presterende boere was 5 uit die Boran-ras uit gewees uit ons studiegroep. Net om 'n grootte te gee aan ons studiegroep, al so 90.000 teelkoeie blootgestel in die bul laas jaar, en so 13 miljoen kilogram speenkalvers uit die studiegroep uitverkoop en so 300.000 hektaar. So ons is 'n wesentlike studiegroep, is 'n wesentlike datastel, so ja, ek dink ons kan met gemak sê, ons kan op ons data vertrou. Julle is beïndruk met die Boran. Ja, baie beïndruk met hulle. Ek sien uit vir die toekoms met hulle. Solank hulle ras eg bly en nou die Boran se sterkpunte teel, sal hulle baie goed doen. En ek dink dis presies wat Christopher hulle in die ras as 'n geheel baie sterk dryf. So ja, ons is baie beïndruk met hulle. 2024, waarna kan ons uitsien? Ja, ek dink ons het eintlik 'n opgewonde tyd wat voor lê. Ek dink mense moet heeltyd in die voorpunt bly en na nuwe tegnologie en nuwe uitdagings kyk. So ons gaan bietjie kyk na 'n paar interessante goed. Ek dink ons gaan 'n paar goed sien, soos ons wil kyk na ons vleis bietjie te bemark. Ons het die uniekheid in ons vleis, want ons wil gaan van vel na die bord van gras. Ek dink ons het regtig die ras wat kan sê grasvet. So ons wil kyk daarna om gesondheid. Ek dink gesonde bewustheid is maar 'n groot ding by die huisvrou en oral in die verbruiker se kant. So as ons kan vir hulle gesonde vleis gee wat regtig so te sê van die gras af kan na die bord toe. So ons kyk daarna. Ons kyk na verskillende metings, testosteron ontwikkeling op bulle. So daar is eintlik exciting goed wat voor lê vir die ras en om eintlik volhoubaar vir ons ouens sê, hoorie, boer net volhoubaar, want dis jy moet kan kilogram vleis per hektaar hoeveel is moontlik afval om volhoubaar te kan boer. En ek dink dit is maar waansaam met hulle
die pad te stap, want ek meen, ons moet ons, het help nie ons, die, ek dink die gemiddelde stoetboer in Suid-Afrika is omtrent 6 jaar, oor tyd, dan sy uit, dan klim hy uit. En ons wil vir ons ouwens, ons teelers sê, ons het hulle wat vir ons kan help, om ons boere te volhoubaar te laat bly op die plase, so dat hulle seuns en hulle nageslag nog vir ewig daar kan wees. So ek dink ons het 'n lekker groot visie, ons lese is, in die Boran is, ons is baie dinge, maar bang is ons nie. En ek dink dit is iets wat ons ook vir ons teelers sê, saamstaan, eenheid, dan gaan dit met ons goed so. Dit kan bou, met ons 'n goeie 2024 wat voorlê. Johannes, is daar enigszins plek vir verbetering in die Boran? Het julle dalk iets opgetel waar julle voel, weet jy wat, miskien moet die Boran teelers dit probeer? Iets wat ons gesien het wel, is ons doen baie gelykbreekpunte vir die genoot, of vir al ons boere, op die einde van die dag, baie van die boere aan ons punt weens werk as stoetboere. Iets wat ons gesê het, hulle moet versigtig op wees, is hulle insetkoste, hulle moet dit baie goed beheer. Baie van hulle is klaar nou op 'n laakoste systeem, maar dit is iets wat dopgehou moet word, want die koste wat hulle nou kry en die premies wat hulle kry vir hulle vroulike diere nou, het 'n baie groot bydraande faktor tot hulle profijtbaarheid en hulle goeie prestering. So iets wat hulle net moet dophou is hulle kostebestuur daarvan en dan ook hulle metings, hulle kilogramme per hektaar gegroei, daai tipe van goeders. Want oordat hulle op 'n baie ekstensiewe manier is, meet hulle daai tipe goedjies nie so akkuraat nie. So dit is bietjie van 'n meer admin georiënteerde kant wat hulle op kan beter doen. Maar as 'n geheel doen hulle baie goed. So daar is klein goedjies wat hulle op kan verbeter en fokus op die profit drivers in die industrie soos kilogramme gegroei per hektaar, meer teenoor wat jy produseer op per eenheid as 'n bees. So dis ek dink daar waar hulle regtig op kan fokus, ja. Christopher, die laaste woord is joune. Lekker. Boodskap ja. Aan ons boere. Ek dink as ek vir my mede teelers of my teelers daar buite kan sê, kom ons doen, ons hou aan wat ons doen. Ons wees gefokus, ons moet geld maak en ons moet volhoubaar boer. So as ek iets vir die mede beesboere daar buite kan sê, ek dink as baie jong boere wat al so, hulle kom in, hulle is al mismoedig, want hulle kry nie leiding van die industrie af en van mense af. En ek wil vir hulle sê, want ek dink jy moet in die eerste plek, ons het soveel voertuie daar buite, ons het ook die jouta, die soos, is allemaal die selle. Die beest is die selle ding, jy moet boer met wat jy eerstens wat jy van hou, en jy moet seker maak, as jy met die ras boer, moet dit een ras wees dat vir jou volhoubaar, vir jou en jou nageslag daar gaan kan hou. Dit moet ekonomiese ras wees. En maak seker dat dit wat jy boer, dat jy daar van hou, en dat jy jou gaan geld maak. So ek dink, die tyd is baie nabij, en die tyd is nou daar, dat ons as beestboere, maak nie saak of dit Boran, Angus, wat het is nie, dat ons saam staan, nader na mekaar toe kom, want ek dink ons allemaal sit met positieve punte, en as baie geleenthede in die landbou. En ek dink, ons as beestboere moet saam staan, en ons moet meer kyk, wat kan ons bied, en ek dacht baie om te bied, uit die rooi vleis, uit die producente uit. So ja, ek vir die jong boere, daar is baie geleentheid, en baie, jy moet om net gaan soek, hy is daar. Ja, baie dankie aan beide van julle. Dankie. Dit is dan sommer 'n algemene boodskap vir ons veeprodusente of beesboere daar buite, maar ook spesifiek vir ons boeranteelers. Sterkte ook vir ieder en elk.